Goeiemôre, mag die Here u baie ryklik seën dat sy wonderlike doel in die hart en lewe bereik. Nou liewe vriende, om 'n leeu in die oë te kyk, laat 'n mens baie keer dink, wat gaan in hierdie leeu se hart aan? Dink hy om my te vang? En 'n mens wens baie keer dat jy so 'n bietjie 'n nader kykie kan kry en regtig te sien wat gaan in hierdie leeu se hart aan. Gaan hy my vang? Gaan hy my storm? Wat gaan hy doen? En liewe vriende, en nou dink aan allerlei planne. Ou dink om dalk vuur te gebruik om 'n leeu weg te hou, maar vuur is nie iets waarvoor 'n leeu regtig bang is nie. As hy nie sy pote sou brand of seer kry nie, sal hy juis na 'n vuur toe gaan. Dit word vertel in die Kalahari dat baie mense al wakker geword het met die leeu wat langs hulle staan daar by die vuur. En liewe vriende, so ons mag dalk baie dinge wonder, wat gaan in hulle hart aan? Maar as daar iets is wat baie belangrik is in hierdie lewe, dan is dit wat u en ek moet oordink oor wat in ons harte aangaan. Is dit nodig dat ons moet weet wat in ons harte aangaan? Wel, Spreuke 4 vers 23 sê: "Bewaar jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorsprong van die lewe." So is baie belangrik dat jy moet weet wat in die hart aan die gang is, liewe vriende, en dat jy moet weet dat die regte dinge in die hart is sodat jy u hart kan bewaar, want daaruit is die oorsprong van die lewe. Hier is die oorsprong van die lewe, wat u doen, hoe u dink, u optrede. Alles wat u gaan doen deur die dag word nogal baie bepaal oor wat in die hart aan die gang is. Dit bepaal die optrede en die denke, liewe vriende. Dit bepaal hoe u mense gaan groet vandag, hoe u mense gaan sien, hoe u mense gaan hanteer oor dit wat in die hart is. As daar hartseer in die hart is, mag jy dalk nie so vriendelik vandag optree nie. As daar 'n groot blydskap is, mag jy dalk baie vriendelik vandag optree. Maar ons moet ons harte bewaar dat ons nie sonde in ons hart sal hê nie. Dis die groot ding waarvan die Here met ons praat dan. Spreuke 19 Psalm 19 vers 14 sê: "Hou die knegt ook terug van moedswillige sondes, laat dit nie oor my heers nie. Dan sal ek onbestraffelik wees en vry van groot oortredinge. Laat die woorde van my mond en die oordeenking van my hart welbehaaglik wees voor u aangesig, o Here, my rots en my verlosser." En dit behoort die gebed van 'n kind van die Here te wees in die oggende. En laat ons die dag sal ingaan om regtig reg te leef voor die Here, en dat ons oordenking in ons hart, dat daar nie snaakse verkeerde dinge in ons hart kom nie, sodat ons reg kan optree tot eer van die naam van die Here. In Spreuke 23 vers 7 staan hierdie woorde: "Want soos hy in sy siel bereken, so is hy. Eet en drink, sê hy vir jou, maar sy hart is nie met jou nie." Nou, liewe vriende, dis ironies dat mense dikwels langs mekaar staan, by mekaar is en hulle skree op mekaar. En daar is kinders wat hierdie dinge sien en beleef. Mans en vrouens, paas en ma's skree op mekaar daar in die huis en dit gaan wild en dit gaan te kere. En kinders sien hierdie dinge en hulle beleef dit. En weet jy wat, liewe vriende? Die Chinese sê, mense skree op mekaar nie omdat hulle ver van mekaar af is nie, maar omdat hulle harte so ver van mekaar af is dat hulle mekaar nie kan hoor nie. En weet jy, en dit is dalk die rede waarom mense so kwaad vir mekaar is, hulle harte is ver van mekaar af. Dis die rede hoekom baie mense so met God handel, want hulle hart is ver van God af. Wat wil die Here hê moet in die hart heers? Filippense 4 vers 7 sê: "En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal julle hart en julle sinne bewaar in Christus Jesus." Verder, broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deeg en watter lof daar ook mag wees, bedink dit. Liewe vriend, u wat veral sê dat jy kind van die Here is, die Here wil hê dat sy vrede in die hart moet heers, en dit sal u sinne, u gedagtes, u optrede bewaar in Christus Jesus, dat u nie sal sondig nie, maar dat u rein en reg voor die Here sal bly. En wil u nie dit vir die Here vandag kom vra? Here, hier is my hart, kom gebruik dit tot u eer. Kom ons bid dan saam. Ons dierbare Here, dankie dat ons hart voor u kan kom stel. Dankie dat jy 'n mens se hart kan reinig en skoonmaak van al die onreinheid wat daar is, en dat ons met vrymoedigheid voor u kan staan. Amen.